Gou seker maak, kan julle my hoor? Is my klank duidelik? Ag, wonderlik. Wonderlik. Irene wys vir my ja, my klank is reg. Ek is so bly dat jy vanaand tyd uitgekoop het om saam met ons te kom kuier. Nou, jy is vanaand by die A-span. Ons is net 'n doodgewone klomp mense in Suid-Afrika wat besluit het dat ons 'n verandering gaan maak in ons huisgesinne. Nou, my naam is Renet en ek verteenwoordig al hierdie mense in die A-span. Daar's omtrent so 1900 van ons in hierdie klaskamer. Daar's oor die 8000 mense in Suid-Afrika wat finansiële verligting vind by die Legacy Builder program. Nou, as jy hier saam met ons kom kuier, word jy sommer deel van ons digitale familie. Want dis heerlik. Jy het jou eie aanlyn besigheid, maar jy vorm deel van 'n klomp ander mense in 'n familie wat almal presies dieselfde doen as jy, naamlik om dollars te verdien. Hier in Suid-Afrika, kan jy dit nou oorvertel? Nou, ons begin altyd met gebed om die eenvoudige rede ons het Vader brood nodig in ons lewens. Kan ek gou-gou vir ons bid? Kom ons sluit net gou ons oë. Dankie, Abba Vader, vir die voorreg om saam te kan kuier en meer te kan leer, Vader. Vader, ons vra dat U vanaand vir ons sal seën met openbaring, wysheid en insig en dat U vir elkeen van ons uniek vars idees, kreatiwiteit sal gee en die wysheid en die insig, Vader, hoe om ons eie aanlyn besighede te groei sodat ons sterk pilare kan word, sodat ons ons families kan skuif, Vader, van daai tekort af tot by meer as genoeg. Soos Karin altyd sê, dat ons daai siklus van tekort kan breek, Vader. Dankie, Vader, vir u liefde. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Daar's hy, julle. Kom ons vertel gou vir julle wat het almal van ons ontdek. Party van ons al 'n hele ruk terug, ander is nog nuut, maar ons geniet dit om dollars te verdien aanlyn. Nou, julle weet, die gemiddelde formele salaris in Suid-Afrika is omtrent so R30 000 per maand. En ek het vanoggend gepraat met 'n jong man met 'n hele gesin en sy salaris is R28 000 'n maand en hy sê, "Renet, ons kom nie uit met dit nie, want as dit huur en 'n bakkie paaiement en die kinders se skoolfonds en al daai goed en krag en elektrisiteit en water en ligte, dan is daar net nie meer geld oor nie." En dis presies wat nou gebeur en baie mense leef op minder as dit, nê? Nee? Baie baie mense leef met 'n 10 000 of 'n R15 000 'n maand. So ons salarisse bly dieselfde, maar uitgawes bly op en op gaan. En baie mense probeer dan om 'n tweede inkomste te begin genereer en ek weet van mense wat letterlik 12 ure 'n dag werk, 14 ure 'n dag werk. Ek het nou eendag met 'n mamma gesels wat sy het 'n voltydse pos waar sy werk van 7:30 in die oggende tot 5:00 in die middag en dan in die aande sit sy 'n ekstra boekhou doen net om 'n tweede inkomste te genereer. So ek vra vir haar, maar waar kry jy tyd om saam met haar kinders te spandeer? En sy sê, "Renet, dis of ek werk vir survival of daar is nie kos in die huis nie." En dis die stryd wat ons veg elke dag, nê? Nou as jy gewoond raak daaraan, dan aanvaar jy maar dat jou familie beperk is. En dis iets wat ons baie keer baie ontstel en ek was een van daai, ek kan my hand opsteek, wat ons vir baie jare lank in ons huis te min gehad het. Ek sal nooit vergeet nie, ons seun moes vir Limpopo gaan squash speel, gaan muurbal speel, want hy het Limpopo klere gekry en die dag met sy eerste wedstryd, toe het hy sy tekkie se sole, sy muurbal tekkie se sole was deur onder. So hy het sy eerste wedstryd daai aand gespeel of daai middag gespeel met 'n gat in sy sool. Ek was so hartseer daaroor, maar ek het letterlik nie eers die geld gehad om vir daai kind te gaan tekkies koop nie. En dis hoe ons ons gesinne en ons families maar beperk wanneer ons in hierdie omstandighede vasgevang is. Nou benoud, want dit ontstel jou dat jy of jou familie 'n beperkte lewe moet lei. En dis wat baie van ons elke dag ervaar, elke dag beleef. Maar wat maak jy? Wat is jou opsies? Jy werk al klaar van 8 tot 5. Daar is nie ander werk daar buitekant nie en dis moeilike tye. En wat is jou droom? Jy wil so graag hê jou familie moet floreer. Jy wil so graag meer doen vir jou familie en dan dis waar baie van ons in 'n siklus vasgevang is en selfs depressief raak. Want jy het hierdie droom in jou hart van die meer wat jy vir jou familie kan of wil gee, maar jy kan nie. Want jy werk vir 'n spesifieke bedrag. Baie mense, daar's so baie mense wat bankrot gespeel het. Besighede lankal terug besit het wat nou nie meer bestaan nie. COVID het ons 'n harde knou gegee. Daar's so baie mense in Suid-Afrika wat nou hulle werk verloor, geretrench word en dan's daar jong mense wat nie werk kry nie. So En daar's so baie wat in 'n situasie sit wat hulle het nog daai werk, maar daai salaris is so min dat hulle nie kan oorleef met dit nie en letterlik elke dag sê, "Help my asseblief." Ek het nou die dag met 'n vroutjie gepraat wat gewerk, wat was die bedrag? Ek dink is R8000 'n maand wat sy verdien het op daai stadium en sy sê enkel ma. En ek vra vir haar, "Hoe maak jy dit?" Sy sê, "Maar ek doen nie, ek maak dit nie. Maar daar is nie ander werk vir my nie. So dit is al opsie wat ek het. Daar's letterlik party dae wat my kinders 2-minute noodles eet." So dis hoekom al hoe meer Suid-Afrikaners na maniere soek om 'n tweede inkomste te bou tussen hulle ander werk deur, nê? Want ons moet 'n oplossing vind vir die probleem. Nou, kom ons kyk gou-gou, wat wil jy nie doen nie? Wel, jy wil nie vir 'n piramideskema werk nie of betrokke raak by 'n piramideskema wat gevaarlik is nie. Jy wil nie vir 'n maatskappy werk aanlyn en dan betaal hulle jou nie. Jy wil nie net 'n persentasie kommissie kry nie. Nou baie produkte, as jy byvoorbeeld bemarking doen, dan kry jy soos 'n 20% kommissie of 'n 50% of 40% kommissie. Jy wil bietjie meer as dit hê. Jy wil nie nog 'n 8 ure werksdag gaan doen nie. As jy klaar werk van 8 tot 5, is jy klaar moeg. Jy kan nie nog iets doen wat te veel van jou tyd gaan vat nie, want hoe gaan jy ooit by jou gesin uitkom? En jy wil iets doen wat wil nie iets doen wat te moeilik is nie. Jy soek iets wat redelik maklik is, want jy wil nie nog spanning en drama en stres op jouself laai nie. So wat jy wil doen, is jy soek iets wat beginnervriendelik is. Jy soek iets wat minder tyd vat, risikovry is, want ons kan nie in die situasie waar ons 'n tekort het, kan jy nie bekostig om 'n sent geld te verloor nie. Jy wil geen uitgawes hê nie, want jy kan nie nog uitgawes aanneem en nog meer druk plaas op jouself nie. En jy wil verkieslik, imagine jy kan 100% profijt verdien en jy wil ook verkieslik, jy betaal jouself, jy wil, want dan hoef jy nie op iemand anders staat te maak nie en jy is in beheer van jou geldsake en jy wil werk wanneer jy wil. Nou, hier is die goeie nuus. Dit is wat vir ons vanaand vir jou gaan wys. Ons gaan vir jou al hierdie punte gou wys. Dis absoluut moontlik hier in Suid-Afrika. So, wat as jy iets vir jouself kan bou? Iets wat absoluut net joune is. In die tyd wat jy insit elke dag, hoe meer tyd en effort jy insit, dit is alles vir jouself en vir jou familie. Jy gaan nie vir 'n baas weer werk nie. Jy betaal jouself per transaksie met hierdie geleentheid wat ons nou vir jou gaan wys. Jy gaan nie vir iemand anders wag om jou te betaal nie en hoop en bid hulle onthou jou maandeinde nie of hoop en bid hulle verdwyn nie met jou geld nie. Jy kan nie hier gescam word nie. Jy gaan jouself betaal per transaksie. Jy het geen benoude maandeindes nie, jy het weeklikse kontantvloei en jy het geen beperking nie. Jy kan soveel verdien soos wat jy wil en jy is in beheer van jou inkomste. Hoe klink dit vir jou? Nou vat jy 'n bietjie beheer terug en jy gaan weer begin droom oor jou eie aanlyn besigheid, want dit is die veiligste manier om geld te maak in die aanlyn wêreld. Jy's in beheer met jou eie besigheid en niemand kan op so 'n manier vir jou indoen nie. Nou, finansiële vryheid kan niemand van jou af wegvat nie. As jy finansiëel vry geword het en jy het 'n wenresep wat vir jou werk, gaan jy nooit weer terugkyk nie. En jy kan begin deur net 2 ure elke dag te spandeer terwyl jy werk, tussen jou 8 tot 5 werk deur. Wat beteken dat jy hierdie kan doen as 'n tweede inkomste. Al wat jy moet spandeer, is 2 ure elke dag. Jy kan natuurlik meer spandeer as jy wil, maar jy gaan wegkom daarmee om net 2 ure elke dag hier aan te spandeer. En jy kan dit doen terwyl jy jou ander werk doen of selfs terwyl jy die dinge doen waarvan jy hou, soos byvoorbeeld as jy nie nou tans 'n werk het nie, kan jy nog van die huis af werk, 2 ure elke dag spandeer en die res van die dag die dinge doen waarvan jy hou. So hier is 'n baie groot en belangrike vraag gou-gou vanaand vir jou. Wat is jou droom? Voordat ons verder gaan, ek wil gou vir jou vra om net so 'n bietjie dieper te delf en vir 'n oomblik stil te staan en ek wil gou vir jou vra, wanneer laas het jy gedroom? Wanneer laas het jy gaan sit en gaan dink, dis wat ek baie graag wil hê? En gedink, ek kan dit bereik. Daai droom wat dalk al lankal in jou hart broei. Want dis waaroor ons vanaand met jou gaan gesels. En dan ook nog verder as dit, wat is jou familie se droom? Wat is dit wat jou familie so graag wil doen of van hou om te doen, maar daar's net nooit geld vir dit nie? Sien, die probleem is wanneer jy in survival mode is, waar jy tevrede is met 'n inkomste wat Nooit genoeg is nie, dan kan jy dit nie bekostig om te droom nie en jy hou op droom. Ons as 'n gesin het vir baie jare nie met vakansie gegaan nie. Dit was uit. Daar was nie geld vir vakansie nie. Vergeet dit. So die kinders het vir jare nooit vakansietye beleef nie. Ons kon 'n naweek miskien by ouma gaan kuier, maar dit was dit. En dan het ons net brandstofgeld gehad. So die eerste keer toe ek het kon bekostig om ons gesin met 'n oordentlike vakansie te vat, dit was my droom. Dit was een van my baie drome en dit het waar geword. So ek wil, voordat ons verder gaan, wil ek gou vir jou vra om net gou vas te haak by daai gedagte. Wat is die droom wat jy het vir jou familie? En as jy 'n pen en papier ernstig het daar naby, skryf dit gou-gou neer, want vanaand wil ons jou uitdaag om weer te begin droom. So Michelle O'Neil in Amerika, sy het 'n eenvoudige stap vir stap proses aan mekaar gesit. Dis 'n 2 ure werksdag wat 61 000 mense reg oor die wêreld gebruik, waar jy gaan leer om jou drome te bou en vir jou familie daai droom te bou wat jy graag vir jou familie wil hê. En dis 'n baie eenvoudige plan wat ons vanaand met jou gaan deel. Nou hoor gou-gou hier. Die interessante ding is, hoor gou, Michelle het 'n rukkie terug geskryf in ons klaskamer. Sy sê, sy het geskryf, "The wave is here. The global e-learning and digital product economy is exploding." In 2026 is dit 'n 420 biljoen dollar industrie, maar teen 4 jaar van nou af, teen 2030, gaan dit 'n 1.2 triljoen dollar industrie wees. Hoekom? Die wêreld is besig om aanlyn te gaan. E-learning word by die dag sterker. Al hoe meer mense doen nou e-learning. Kyk gou, in die ou tyd moes jy universiteit toe gaan om 'n prokureur te word. Nou kan jy dit doen met e-learning by die huis. En dis die krag van e-learning en dis die toekoms. En dan ook digitale produkte is ook die volgende ding wat besig is om te ontplof. Nou is dit, daar's al hoe meer families wat digitale produkte en e-learning gebruik om 'n inkomste te genereer en dis die oplossing vir baie families reg oor die wêreld. En dis basies wat Michelle gedoen het. Sy het 'n hele stelsel geskep wat mense leer hoe om aanlyn geld te maak en inkomste strome te skep aanlyn. Drie goed wat jy nodig het: 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Dis al wat jy nodig het. So amazing soos dit. Dan kan jy begin dollars verdien in Suid-Afrika en die stelsel wat Michelle vir ons ontwerp het. So jy leer 'n eenvoudige stap vir stap proses en jy bou jou droomlewe rondom jou familie, want jy werk van jou selfoon, jou rekenaar af en jy het Wi-Fi nodig. Dis net 'n 2 ure werksdag opgedeel in kort sessies van jou selfoon af. Meeste van die tyd gaan jy jou selfoon gebruik tussen 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar tussen jou ander goed deur. En die ou tradisionele roete wat ons almal ken, is een werk, een salaris, beperkte keuses, want jy wag vir daai salaris om in te kom op maandeinde. Nadat jy daai salaris spandeer het, nê, baie van ons het hier teen die 15de al begin ons al ons naels kou, want ons bankrekenings is leeg. En jy hoop en bid in daai laaste week voor maandeinde, hoop en bid jy gaan dit maak, want jy sit met enorme finansiële stres. Jy kan nêrens heen gaan nie. Jy kan nie 'n oordentlike verjaarsdagpresent bekostig vir iemand in die familie nie. En dis die siklus waarin ons vasgevang sit. Baie mense sit daar vir jare. Ek was daar vasgevang vir baie jare van my lewe gewees. Hoe kom jy daar uit? Jy kan nie net 'n besigheid begin nie, jy het nie die kapitaal om dit te doen nie. So hoe breek jy daai siklus? So vanaand gaan ons vir jou wys, dis 'n nuwe roete waar jy 'n stelsel gaan kry en vaardighede gaan leer, waar jy gaan leer om vir jou verskillende inkomste strome te bou in plaas van net daai een salaris wat jy altyd in die ou tyd verdien het op maandeinde. Nou gaan jy weeklikse kontantvloei begin verdien. Imagine dit, weeklikse kontantvloei, weeklikse geld wat inkom. Julle, dit is onbeskryflik. Die van ons wat hierdie al lankal doen, baie van ons het amper elke dag wat geld in ons bankrekenings instroom op 'n weeklikse basis. Nou het jy meer keuses en jy het meer vryheid, want jy kan jou skuld betaal, jy kan rekeninge betaal, jy kan op 'n weeklikse basis dinge doen vir jou gesin. So dis die nuwe roete wat ons vanaand aan jou gaan voorstel. So hier's 'n baie belangrike vraag. Waaraan werk jy elke dag? Jou droom of iemand anderster se droom? Nou Karin Odendaal is ons gasspreker vanaand en sy het so rukkie terug, toe sien ek een van haar posts wat sy op Facebook boek gesit het en dit het my hart geroer toe sy daar sê, bou jy iemand anderster se droom elke dag, die hele dag? So wat van jou droom? Waar's jou droom? En dis so belangrik om vanaand net hierdie tyd saam met ons uit te koop en net gou gaan stil staan by jou droom. Wat is jou droom? Nou hierdie tradisionele roete bou ons iemand anderster se droom met daai een salaris elke maand einde, maar vanaand in hierdie nuwe roete gaan jy uitgedaag word om jou droom te bou. Jou droom in jou tyd en alles wat jy nou gaan doen wanneer jy na hierdie kyk is vir jou en vir jou familie. Sodat jy bemagtig is met 'n stelsel en verskillende vaardighede soos wat jy kies en verskillende inkomstestrome, sodat jy op 'n weeklikse basis kan begin kontantvloei inbring. Baie van die bemarkers wat binne in ons klaskamer is, het hulle ou werk bedank, want hulle het 4 en 5 keer hulle ou salarisse begin verdien met hierdie nuwe plan wat ons vanaand aan jou gaan voorstel. Nou, ek wil net eers gou vir julle voorstel aan Karin Odendaal. Karin bly daar aan die kant Upington in 'n klein dorpie met die naam De Ben en sy is 'n mamma. Kyk net hierdie pragtige 3 kinders en kyk, dis so mooi as 'n mens 'n gesin so sien, nê? En Karin gaan vanaand gou vir julle vertel van haar storie, wat het gebeur met haar gesin en daai droom wat in Karin se hart is. Karin, ek wil nou net eers gou-gou kyk of ek vir jou Karin, ekskuus, ek soek jou net eers gou-gou om jou net oop te maak hierso, julle net so 'n oomblik. Ek wil net gou vir Karin, ek het vergeet om jou 'n co-host te maak, Karin, maar daar sê jy hoort nou aan te wees. Is jy daar, Karin? Hallo, hallo, hallo. Hier is ek. Ja! Ek hoor jou. Hallo Karin. Hoe gaan dit? Baie goed en jy? Goed, dankie. Oh, ek is reg vanaand. Ek hoop julle is opgewonde. En jy mag nie terughou nie, hoor jy? Let's do it. Maar ons ken jou so, ons ken jou as 'n vrou wat die woord voluit baie mooi verstaan. Ja. Karin, ek gaan oorgee aan jou. Vertel vir ons jou storie en gesels net met ons uit jou hart uit oor hierdie geleentheid. Hallo julle almal, baie welkom en ek is super opgewonde vir elkeen wat gejoin het vanaand, want wraggies, as 'n mens nie iets ondersoek wat jy nie weet waaroor dit gaan nie, gaan jy nooit weet wat dit vir jou kon beteken nie, en dit is presies in die bootjie waar ek was. So my naam is Karin, ek bly in De Ben in die Noord-Kaap, soos Renet gesê het, en ek sê vir jou, dit is so maklik om De Ben mis te ry, want die mense weet nie eens hoe om die naam uit te spreek nie, so onbekend is ons dorpie. Ons het grondstrate, die bokke en die donkies en die varke loop vrylik in die strate rond. Ons het letterlik borde langs die pad wat sê, ons bly ook hier met 'n skapie onder aan die bord. So plaas is ons eintlik. En ek kan dit, hierdie hele besigheid doen ek uit my klein dorpie uit. So maak nie saak waar jy is en wat jy dink wat jou terughou nie, nê? Gooi dit by die venster uit. Want maak nie saak wat jy dink, jy is nie goed genoeg nie, jy het nie 'n groot following nie, jy ken nie genoeg mense nie. Dit maak geensins 'n verskil aan die moontlikheid wat hierdie vir jou kan gee nie. Want die internet slaap nooit en jy kan letterlik enige iemand, enige plek in die wêreld kan jy inspireer om 'n stap te vat om hulle lewe te verander. En dis wat ek gedoen het. So ek het 3 kinders. My oudste dogter is 18, sy is matriek hierdie jaar. Wat 'n scary affære, julle. Ek sê vir jou, dit is nie 'n man se maatie nie, maar ek was net op 'n stadium, my man het 2 keer sy werk verloor in 2 jaar se tyd. En dit is 'n ruk terug, maar 'n mens herstel nooit regtig weer daarvan as jy nie iets anders begin doen nie, nê. Want om net vir 'n salaris te werk, as jy ja sê vir 'n minimum salaris, nê, en jy weet daai salaris het 'n plafon, dan sit jy jouself in 'n boksie. En daai boksie bou jou drome en jou moontlikhede op die einde van die dag. En dit is iets wat niemand behoort te doen nie, nê. Want 'n mens se drome is groter en wyer as net dit wat jou salaris vir jou toelaat. Nou ek is by die huis bly mamma, ek het nie eers drome gehad nie. Ek het nie die moontlikhede daarin gesien om 'n droom te bou, want ek het geweet wat is die inkomste wat ons het, nê? En dit plaas 'n mens in 'n boksie, want jy weet jy het net hierdie en jy gaan net daar bly. Maar ek het op 'n stadium net besef, eendag toe ons in die winkel stap en my kleindogtertjie, sy was 6 op daai stadium, sê vir my seentjie, "Luwan, jy sê nie eers vir mamma, jy soek iets in die winkel nie, want daar is nie geld vir iets nie." En net daar het ek besef, iets moet verander. Want as jou kinders al in daai mindset is van, daar is nie iets nie, jy moenie vra nie. Waarvoor berei jy hulle vir hulle grootmenslewe voor? Wat kweek jy by jou kinders as hulle op so klein ouderdom al moet besef dat geld 'n faktor is in hulle lewe? Wat gaan gebeur? Hulle word gewoond daaraan. Hulle kom in daai siklus van moenie vra vir iets nie. Hulle kom in daai siklus van dit help nie jy vra nie, want daar gaan net weer 'n verskoning wees, want die een verskoning lei op die ander een. En die moontlikhede wat jy vir jou kind dalk mag droom, gaan hulle self op die einde van die dag in die kiem smoor, want hulle gaan net besef, maak nie saak wat nie, ek gaan dit nie kan doen nie. Nê? En ek het dit nie, wil dit nie vir my kinders gehad het nie. En dan begin 'n mens soek en jy begin aanlyn krap en jy dink net alles is te goed om waar te wees. Want niks in die lewe is maklik nie, nommer 1, en daar is so baie kansvatters in die wêreld, nê? Nie net aanlyn nie. Elke een Jan Rap op die straat probeer iets en dis nie te sê dat alles 'n scam is nie, maar 'n mens is versigtig. En my man het eintlik eendag met hierdie legacy video's by my gekom met al die info en ek het net vir hom gesê, asseblief, dis die grootste nonsens onder die son, dis te goed om waar te wees en 'n mens kan nie, dis onmoontlik dat jy sulke geld kan maak as wie ook al jy is. Jy moet so geleerd wees om hierdie tipe inkomste te kan maak. En na 3 maande het ek uitgestel om te kyk waaroor gaan Legacy Builder. En op 'n dag toe dink ek net, ag flip en hel, hy wil nou nie sy mond hou nie, so ek gaan nou net vir hom sy sin gee en ek gaan nou 'n webinar join. En dit was die beste ding wat ek in my lewe kon gedoen het. Want ons was so halfpad deur daai ding. Toe kyk ek vir hom, toe lag hy vir my, toe sê hy vir my, toe sê hy, moet dit eers sê nie, toe sê ek, sorry, jy was reg en hierdie is iets wat ons definitief moet doen. En julle, as ek vir julle sê, soos ek gesê het, ons het nie geld gehad nie. Ons het regtig nie geld gehad nie. En ek kon net met die launchpad begin. Hy is $100. Ek moes raap en skraap om daai geldjies bymekaar te kry om net met die launchpad te kan begin. Maar ek het die moontlikheid gesien. En ek het gesien hierdie is 'n uitkoms dat ek my kinders kan leer. As jy jou doel sit op iets, dan kan jy dit bereik. Nee, maak nie saak waar jy begin nie. Jy moet net die stap vat om te kan begin. En ja sê vir 'n nuwe moontlikheid en vir 'n nuwe toekoms. En jy vat die Here se hand en jy sê vir hom, Here, dankie vir hierdie moontlikheid. En jy hardloop met dit. Daar is nie tyd om te twyfel nie. Daar is nie tyd om te wonder of dit gaan werk nie. Maar as jy opdaag elke dag en jy doen wat jy moet doen en jy sit die Here voor en jy hardloop, the sky is the limit. En dit is presies wat ek vir my kinders wil leer in die lewe. As hulle 'n doel het en hulle gee alles wat hulle het en hulle sien dit werk vrugte af, dan kan hulle mos net vorentoe gaan in die lewe. En dit het my gemaak om harder te werk. En ek het kort voor lank het ek opgradeer en ek is nou al op die hoogste program. En dit is die, ek sê altyd vir die mense, Legacy is my ride or die. Legacy het die deur vir my oopgemaak om nuwe moontlikhede te sien. Legacy het vir my nie net finansiëel op 'n beter plek gesit nie, maar die emosionele kant daarvan is onmeetbaar. Geld kan dit nie koop nie, nê, want 'n mens groei, jou tentpenne word geskuif. Die Here versterk jou geloof, want as jy nie in hom glo nie en jy sit hom voor nie, dan gaan dit nie werk nie. Maar as dit nie vir hom was nie, wat vir my hierdie moontlikheid gegee het nie, en wat vir my gelei het en genade gegee het en elke kliënt wat oor my pad gekom het gebring het nie. Ek kon dit nie op my eie gedoen het nie. So regtig julle, hierdie is 'n ongelooflike groot platform wat jou lewe kan verander deur 'n dollar inkomste te maak in die gemak van jou eie huis. Ek is by die huis bly, mamma. Ons bly nie in die dorp nie. Ek het nie 'n groot vriendekring nie. Ek verkoop nie aan my vriende nie. Hier en daar is daar nou iemand wat nou regtig nuuskierig raak na 'n tydjie en dan sê hulle, "Oh my goodness. Ek moet begin," nê? Wat doen jy? Want hulle sien die verandering in jou. En as jy die voorbeeld stel en die mense sien die verandering in jou, dan gaan hulle nie anders as om vir jou te vra en nuuskierig te raak, en dan op die einde van die dag raak hulle jou beste vriend in die aanlyn space, want jy het vir hulle 'n voorbeeld gestel en jy het hulle gelei na iets toe wat regtig waar legit is en gemaklik is in Suid-Afrika om te doen en 'n dollar inkomste te verdien. Karien, jog, wat 'n mooi storie. En ek hou van hierdie stuk wat jy hieronder gesê het, gee oor aan God, nê? Nee? Want dit is soos wat jy sê, dis 'n wonderlike geleentheid, en ek besef een van die redes hoekom ek dink Vader die Legacy Builder program of die aanlyn wêreld, nie net die Legacy Builder program nie, maar die aanlyn wêreld vir ons oopmaak, is omdat wanneer jy jou eie aanlyn besigheid vir jouself skep en jy stel dit reg op, het jy nie uitgawes nie. En dit plaas ons in 'n posisie van ons het nie worries nie, ons het nie risiko nie, maar ons kan net suksesvol wees saam met Vader, en dis so mooi wat jy hier gesê het, gee oor aan God, want hy is eintlik ons bron aan die einde van die dag. Hier is net nog 'n kanaal wat hy vir ons gee. Dis 'n geleentheid wat hy vir ons gee, maar ons het sy blessing nodig. Dis so mooi. Ja. So, ek wil vir julle, as jy nou daar sit, nê, en jy kyk na jou omstandighede waar jy nou vandag is, en jy besef, ag, ek het nie genoeg geld nie, of ek het nie 'n groot vriendekring nie, of ek is net by die huis bly, maar ek het nie eers 'n inkomste nie. Jy het self daai grense opgestel. Dit is in jou mag om daai grense af te breek en te skuif. En vir die Here te sê, Here, as hierdie vir my is, gee vir my 'n uitkoms om hierdie te kan begin. Want dis die enigste manier hoe jy gaan weet en glo in jouself as jy dit vir die Here gee. Want vir hom is niks onmoontlik nie. En hy sal dit vir jou moontlik maak. Sjoe. Jog, Karien, dis so belangrik. Daai's nou vir my so kosbaar, want toe ek begin het, het ek nie die fondse gehad om te begin nie. Meeste van ons het nie. Jy's in 'n diep donker gat. Jy weet nie hoe om daar uit te kom nie. En dit is soos jy sê, die enigste manier is om te gaan bid en te vra, Vader, help my hier uit. En net 'n vraag wat ek vir jou wil vra, Karien, toe jy begin het, hoe het jy gevoel met daai eerste seil? Oh my word, ek sê vir jou, dit is die wonderlikste gevoel. Jy kan dit nie vir iemand beskryf nie, nê? Want dit gee vir jou vooruitsigte om te sien, hoor hierso, die eerste een is nou in die sakkie, nê? En dan is dit 'n sneeubal effek. Want as jy eers daai geloof kry in jouself, nê? En jy sien wat is moontlik. En imagine net daai groot smile op die Here se gesig as hy vir jou sien en jy sien hoe gelukkig is jy, hoe gelukkig is hy. En wat gaan gebeur? Dis 'n sneeubal effek. Hy gaan net die krane oopdraai en dit gaan net groter en meer en dit gaan net ontplof. Dit is 'n wonderlike geleentheid. Ja, want ook, dis wat so mooi toe jy nou gesê het, daai boksie waarin jy is, die oomblik wat jy uit daai boksie uitkom en jy het meer geleenthede, dan the sky is the limit. Absoluut. Sure. Dit is regtig waar so. My dogter het matriek afskeid een van die dae. En as dit nou 2 jaar terug was, ek sou 'n senuwee wrak gewees het. Ek sou 'n senuwee wrak gewees het. Al het my man 'n goeie inkomste. 'n Mens se uitgawes, jou lewenskostes pas vinnig aan by jou salaris. Nee. Ja. So al kry hy nou 'n verhoging, daai spasietjie is net so groot. nê. Nee. Ja. En daai spasietjie word baie vinnig gevul. Maar as jy 'n dollar inkomste het, daai ligspasie daar tussen, en dit is waar jou vryheid lê. Want jy het nog steeds al jou uitgawes. Maar daai vryheid, dit is wat jou vrymaak. Want ek kan enige tyd vir haar sê, hoor hierso. Het jy al hieraan gedink? Kom ons vat nou vir haar vir 'n voorbeeld vir die matriekafskeid. Het jy al daaraan gedink? Dan sê sy, nee mamma, ek het nog nie eens daaraan gedink nie. Dan sê ek vir haar, okay, let's do it. Nee, ek gaan dit vir jou betaal. Kom ons doen dit. Ons reël alles en alles is in plek. En ek sou nie dit gedoen het net met my man se inkomste nie. So daai vryheid wat jy het, omdat jou spasie groter is van jou inkomste. En onthou hierso, ek maak nou so, maar hierdie bestaan nie. Want hierdie inkomste kan hier wees. Né? So hou op om jouself klein te maak om by ander mense in te pas. Hou op om te dink jy is nie goed genoeg nie. Want jy is geskape in die Here se beeld. In Jesus se beeld is jy geskape. En wat beteken dit? Dit beteken jy is tot meer in staat as wat jy self dink. Want sy drome vir jou is groter as wat jy ooit kon gedink het. En hy gaan jou help om daar te kom. Ja, Karin, baie, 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 baie dankie. Groot plesier. Dankie vir hierdie kosbare, kosbare boodskap. Sjoe. Groot plesier. Ja, kom ek wys gou-gou vir almal hoe werk dit. Karin. Dankie, Okay. Renet. Karin het nou vir julle 'n amazing verduideliking gegee. So nou daag ek en Karin vir jou uit vanaand. Soos Karin nou gesê het, daai boksie. Ons wil uit daai boksie uit en die uitdaging is ons gaan by jou droom uitkom vanaand. Wat is in jou hart? Wat is jou droom? Dis 'n nuwe roete. Jy bemark 'n nuwe roete aan mense. Dis 'n stelsel, jy leer vaardighede, jy skep vir jou inkomste strome, meer keuses, meer vryheid. Jy het geen ondervinding nodig nie, hierdie is vir beginners. So as jy dalk nou vanaand dink, okay, ek weet eintlik niks van die aanlyn wêreld af nie, dis okay, want jy het zero ondervinding nodig. Jy gaan letterlik alles leer wat jy moet weet. Nou jy gebruik al klaar digitale produkte en sagteware dienste elke dag om jou lewe te verbeter, nê? Spotify, YouTube, Canva, Google Drive, Google Maps, jou banking app, ons kan nie sonder dit nie. Maar imagine jy kan geld maak met digitale produkte soos daai en 'n aanlyn stelsel, want 'n aanlyn stelsel doen meeste van die werk vir jou. Meer geld, minder stres. So jy bemark basies 'n digitale produk en jy bemark 'n stelsel wat mense leer en vir hulle die stelsel gee hoe om aanlyn geld te maak sonder dat hulle enige vorige ondervinding het. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Nou, soos julle weet, daar's die unemployment rate in Suid-Afrika staan op die oomblik op 33%. Hulle reken 7.8 miljoen mense in Suid-Afrika het nie werk nie. So jy gaan mense help om ekstra inkomstestrome te bou en jy word betaal vir dit. En ons gaan nou vir jou wys hoe gaan jy dit doen. Want jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika. Jy gaan die oplossing vir daai probleem gaan jy vir hulle bring deur dit wat jy doen elke dag met jou aanlyn besigheid. Jy gaan hierdie nuwe roete, hierdie nuwe stelsel wat vir hulle gaan help om werk te skep vir hulle self in die online space. Jy gaan hierdie bemark en dis die produk en die program wat jy gaan bekendstel en bemark. Jy leer nuwe vaardighede aan in hierdie nuwe reis wat jy gaan begin. So jy het dalk ook vaardighede wat jy kan outomatiseer en jy gaan dit ook leer in die stelsel. En jy gaan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil met hierdie. Nou, jou missie is familievryheid. Jy betaal jouself met 'n 100% profijt en jy volg net daai 2 ure werksdagplan wat jou in staat stel om per transaksie te verdien met 'n stelsel wat klaar getoets is. Jy gaan hierdie stelsel reg oor die wêreld bemark van jou selfoon af. En jy gebruik gratis apps wat jy al klaar op jou selfoon het om bemarking te doen. So jou inkomste is nie meer beperk net tot jou dorp nie, soos Karin gesê het. Jy bemark nie noodwendig aan jou vriende en jou familie nie, maar aan wildvreemde mense daar buitekant. Later sal ander vir jou vra, hoorie, wat doen jy? Wanneer hulle, soos Karin sê, die verandering in jou sien. Ons gebruik TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Jy kan selfs Pinterest ook gebruik om as platforms waarop ons bemarking kan doen. En daai is gratis. Jy hoef nie jou gesig te wys nie. As jy nou vanaand na hierdie kyk en dink, "Och, gaan ek moet video's maak waar ek praat," jy hoef nie as jy nie wil nie. En jy soek nie kliënte nie, jy kontak nooit mense eerste nie. Dis digitale bemarking sonder om kliënte te soek, sonder om familie of vriende te nader, en dis 'n introvert se droom, omdat jy bemarking kan doen waarin jy nie hoef te praat nie en waar jy ook nie jou gesig hoef te wys as jy nie wil nie. So jy leer om kliënte na jou toe aan te trek van reg oor die wêreld, en jy gaan dit leer met e-learning lesse binne in die stelsel. Jy gaan jou eie webwerf hê, letterlik jou eie webwerf. Ons sal jou help om dit op te stel. En 61 000 mense reg oor die wêreld gebruik die Legacy Builder program om hierdie te doen. Daar's 1900 mense in ons A-span klaskamer, en in Michelle se Engelse wêreldwye ene is die 61 000, en ons verdien in US dollar. Hoekom dollar? Want die stelsel, die produk wat jy verkoop, die Legacy Builder program, is 'n internasionale produk, so en internasionaal is 'n dollar price tag. Nou op hierdie stadium was 1 dollar R17.12. Daar's 'n verskriklike groot verskil tussen daai twee geldstelsels, en dis wat veroorsaak dat jy makliker, vinniger geld akkumuleer, want met die prysverskil. Nou ons bemark 5 verskillende programme vanaf ons selfone elke dag. En ek gaan gou die 5 gou vir jou wys. As jy een van hierdie programme verkoop, wat basies hierdie stelsel is wat mense leer hoe om geld te maak op jou webwerf van wat jy van jou selfoon af bemark, jy kan met een transaksie 1400 dollar maak. Nou my syfers is afgerond, want die dollar en die rand verskil elke dag. Hy fluktueer. So, maar ons gaan werk op plus minus syfers. So as jy 1400 dollar sale het, maak jy omtrent 23 000 rand met een enkele transaksie. As jy 'n 900 dollar sale het by die werk, tussen jou ander werk deur of net daar waar jy is, maak jy amper 15 000 rand met een transaksie. As jy 600 dollar sale het, net daar waar jy is, ons het manne wat van hulle konstruksie site af of waar hulle ook al is, dit ook doen. As jy 'n 600 dollar sale het, het jy amper 10 000 rand gemaak met daai transaksie. As jy 'n 300 dollar sale het, het jy amper 5000 rand gemaak en terwyl jy byvoorbeeld by die huis by die kinders is of terwyl jy kuier, het jy 'n 100 dollar sale en dis amper 1600 rand. Nou daai kom in wanneer iemand op daai dag by jou een van hierdie programme koop, is daai geld dadelik in jou bankrekening daai dag. Nou kan jy van enige plek af werk, want jy gebruik jou selfoon, nê? Nee? En jy werk om jou familie of net daar waar jy is of tussen jou ander werk deur. Nou kyk gou vir Gina Breitenbach hierso. Sy skryf vir 100 dollar terwyl ek rustig by die huis sit. Dis omtrent 1600 rand. Sy sê, ek is besig met content beplanning en hier kom 'n 100 dollar sale. My besigheid is darm een groot joy. Hierdie program het my nie net gehelp om my 9 to 5 te kan los na 25 jaar nie. Dit gee my die geleentheid om nie meer te wag vir daai een salaris wat verdwyn voordat ek dit nog ontvang het nie. Nou Gina is een van die mense wat die Legacy Builder program begin bemark het, en haar droom was om haar werk te bedank. En sy het haar werk bedank, want sy verdien meer met die Legacy Builder program met hierdie geleentheid as wat sy in die ou tyd verdien het. Rihanna Franken skryf hierso 900 dollar. Dis amper 15 000 rand. Sy sê, ek is dankbaar, dankbaar, dankbaar. Amanda Jansen van Vuren, 'n Maandag 'n 300 en Donderdag 'n 900. Binne 4 dae 'n 1200 dollar is 19 200 rand binne 4 dae. En baie mense werk 'n hele maand lank vir daai klasgeld. Werner skryf, my eerste sale, ek het vandag my besigheid begin en ook 'n 1400 dollar sale gehad. Ek dank Abba Vader vir sy groot genade. Dit was 'n 23 000 rand wat daar ingekom het vir Werner, en hy's nog splinternuut, al amper 23 000. So, wil julle gou vertel, hierdie is 'n baie groot week vir ons, want in die Legacy Builder program in ons gemeenskap, Marike Ellis het haar eerste miljoen rand merk oorskry. Sy is al oor hom en sy's 'n doodgewone mamma wat in die ou tyd gewerk het vir 'n baie klein salaris, en sy het dit reg gekry om haar droom te bereik, en dit was om haar man terug te bring van Amerika af, en sy's oor haar eerste miljoen rand. En vandag het ons nog 'n verrassing gekry. Karina Johnson, ook 'n H2A mamma toevallig, haar man is tans besig om in Amerika te werk en haar droom is ook om daai verskil te maak in haar huis, en sy het ook vandag is sy oor haar eerste miljoen rand merk. En hierdie is twee doodgewone mammas wat ook op 'n dag in daai diep donker gat gesit het en daar hulle hand opgesteek het en gesê het, ons gaan hierdie siklus van tekort breek en oor 'n miljoen rand se inkomste. Maar kyk gou hierdie syfers, hierdie is amazing. Al twee, Karina en Marike, het omtrent so plus minus R17 500 spandeer om hulle besighede op te stel. Nou moenie skrik nie, dis nie wat jy hoef te spandeer nie. Daar's baie kleiner opsies as dit en jy kan met die kleinste een begin wat baie goedkoop is. Maar hulle het gekies om op die groter stelsels te begin en hulle het albei op die $900 stelsel begin. Dit het hulle op plus minus R17 500 ongeveer daai tyd toe hulle begin het uitgewerk. Hulle het nooit weer 'n uitgawe gehad vir dit nie. Geen maandelikse subskripsie vir jou nie, geen uitgawe vir jou aanlyn besigheid nie, want hy hardloop op die gratis weergawe van System.io en albei van hulle het daai bedrag geld omgedraai na 'n miljoen rand toe. Nie omdat jy 'n belegging gemaak het of vir iemand geld gegee het en gehoop en bid daar kom iets van dit nie. Nee, dis jou eie aanlyn besigheid. Hulle het elke keer 'n sale gemaak, produk afgelewer aan hulle kliënte, so 'n produk verkoop, die produk afgelewer, die geld ontvang, want hulle het 100% profijt verdien, maar al twee het dit omgedraai in 'n miljoen rand. En dis onbeskryflik. So wat bemark jy nou eintlik? Jy bemark 'n stelsel wat mense leer en vir hulle die stelsel gee om aanlyn geld te maak. En soos ek nou-nou ook gesê het, dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid sonder om kliënte te soek of jou gesig te wys. Jy het ingesluit in hierdie stelsel en jy ontvang hom wanneer jy hom koop en wanneer jy hom verkoop, verskaf jy dit ook aan jou kliënt. En die eerste ding wat jy nodig het om 'n aanlyn besigheid te begin, is jou eie webwerf. So jy het jou eie webwerf, jy het 'n outomatiese stelsel met payment gateways wat jou geld in jou rekening gaan plaas vir jou. So as 'n kliënt vandag by jou koop, kom daai geld nie, dit gaan nie na 'n maatskappy toe nie, dit kom direk na jou toe in jou eie bankrekening wat gekoppel is met jou webwerf. Dan het jy 'n hele e-learning program. Jy het nie ondervinding nodig nie, want jy gaan in hierdie e-learning program presies leer hoe om digitale bemarking te doen en hoe om winsgewend te word en jy het lewenslange ondersteuning en dit is gratis. Nou hierdie hele stelsel, hierdie hele stelsel gaan mense help om ekstra inkomste strome te bou en jy word betaal vir dit. So jy verskaf hierdie stelsel, jy maak 'n 100% profijt op dit, jy word betaal vir dit wanneer jy hom verskaf. Jy skep werk vir 'n werklose Suid-Afrika en dis hoe daai twee doodgewone mammas oor 'n miljoen rand gegaan het. Nou, daai stelsel vorm die Legacy Builder program. Dis wat Michelle O'Neil geskep het en dis wat 61 000 mense reg oor die wêreld gebruik om vry te kom. Nou daai stelsel hardloop 24/7 op die internet. Dis hoekom jy nou kan tyd saam met jou familie spandeer of 'n middagslaapie vang en 'n proof of payment kry, want wanneer jy jou bemarking doen en daai stelsel hardloop vir jou, dan is jou besigheid daar buitekant. Jy hoef nie meer 8 ure 'n dag te werk nie, jy hoef net 2 ure in te span vir dit. Dis die 2 ure waarvan ons praat. En elke keer word jy per transaksie betaal, maar jy werk net 2 ure elke dag. En dis so bevrydend, want nou kan jy geld spandeer op jou familie, maar ook tyd spandeer op jou familie, want jy hoef nie meer na ure te werk vir daai ekstra inkomste nie en daar's soveel mammas wat hulle werk bedank en hierdie voltyds kom doen. So jy help mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier. Dis basies wat jy doen. En vir my is dit die lekkerste gedeelte wanneer ek een van my kliënte hoor of hulle bel my of hulle stuur vir my 'n WhatsApp en sê, "Renet, ek het my eerste sale gehad" of "Ek het my eerste R15 000 gemaak vandag." So daar's 5 verskillende stelsels. Die kleintjie is 'n $100 en elke keer wanneer jy hom verkoop, maak jy 'n $100 profijt. Jy kan $300 profijt of 600 of 900 of $1400 profijt maak en jy kan enige een van hierdie stelsels kies. Jy kan met enige een van hulle begin. Jy kry 100% profijt. Michelle het dit vir jou so gegee, want jy het herverkoopregte. Dis soos 'n lisensiereg wat sy vir jou gee om hierdie stelsel wat sy ontwerp het te verkoop aan mense en te verskaf aan mense. So elke keer wat jy hom verkoop, maak nie saak watter een van daai 5 jy verkoop nie, jy vat al die geld vir jouself. Onthou nou, dit kom in jou eie bankrekening in. So dis jou 100% profijt. Nou, hoe begin jy met hierdie? Dis die groot vraag. Wel, jy koop jou stelsel die eerste keer, dan maak jy jou eerste sales, jy breek gelyk en jy gaan oor in 100% profijt sonder uitgawes. So die eerste keer wat jy hom koop, is jy benoud en jy kou 'n bietjie naels, dan begin jy met jou bemarking en dit is soos Karin gesê het, dan kom daai eerste sale. En dis wanneer jy besef, ek gaan oukei wees. Ek gaan dit maak. En onthou nou, 61 000 mense reg oor die wêreld doen hierdie. Daar's Karina en Marika wat klaar oor hulle eerste miljoen het. Jy gaan dit ook kan regkry, maar net daar met jou eerste sales breek jy gelyk en van daar af het jy nie weer 'n uitgawe nie. Jy het zero uitgawes. So elke liewe keer wat jy 'n sale het, vat jy al daai geld vir jouself. Nou sit jy met jou eie aanlyn besigheid en jou eie webwerf, maar jy's in beheer van jou finansies en jy het geen uitgawes nie. So jy koop jou program die eerste keer. Wanneer jy jou program koop, koop jy dit by jou bemarker en hulle kry en ontvang daai 100% profijt. Dan gaan registreer jy met $39 van die 100 tot $900 program. Die grootte is 'n $69, maar jy registreer een keer en daai registrasiefooi is wat Michelle kry, want sy het die stelsel ontwerp. En dis al wat sy van jou verwag. Sy wil net daai registrasiefooi hê, so wanneer jou kliënt by haar registreer, jy vat die 100% profijt. En dan die derde stap om jou besigheid op te stel is, jy koop vir jou 'n w.adres. Dis jou domein, dis jou posadres op die internet waarop jou webwerf gaan hardloop. En jy gaan een bedrag betaal en vir 12 maande het jy hosting op die internet. So daai is die 3 stappe om jou besigheid op te stel. As jy daai 3 stappe klaar gevolg het, moet jy net jou eerste sale maak. So, wat is jou droominkomste vanaand? So ek wil gou-gou vir jou vra, wat is daai bedrag wat jy in jou gedagtes sien, wat jy graag ekstra wil inbring vir jou gesin? Is dit miskien 20 000? Is dit 30 000? Of steek jy jou hand op vanaand en jy sê nee Renet, daai is nog steeds te min. Ek wil eerder mik vir byvoorbeeld 60 000. Kom ek wys gou-gou vir jou hoe gaan jy dit regkry. So ek wil gou die $300 program as 'n voorbeeld gou-gou hier gebruik. Onthou daar's 5, die 100, 300, 600, 900. Maar sê nou maar net jy koop vanaand of môreoggend die $300 stelsel. Hy gaan jou omtrent $380 uitwerk. Want jy gaan jou program koop by jou bemarker, jy gaan registreer met jou $39, jy gaan vir jou domein koop. Dan gaan jy, al wat jy moet doen is jy moet jou eerste sale maak daarna. Die oomblik wat jy jou eerste sale maak, het jy klaar $300 van daai 380 teruggemaak. Dan breek jy gelyk. En dis wanneer jy besluit of wanneer jy besef my kop is deur, want ek het geld spandeer, ek het my geld teruggemaak, ek breek gelyk, nou gaan ek in profijt in. En van daar af, as jy daai program 10 keer verkoop het, het jy al klaar $3000 gemaak en dis klaar 48 000 rand. 48 000 rand, maar hierdie besigheid het jou ongeveer plus minus 6100 gekos. So, nou kan jy aangaan vir so lank soos wat jy wil. Ek is 2 jaar lank al in die program en vir 2 jaar lank maak ek elke liewe maand my droominkomste. So, jy koop die stelsel een keer, jy kry herverkoopregte en jy verkoop hom soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. En jy bemark dit as 'n beginpunt. Later leer jy om ekstra inkomstestrome te skep en selfs ook ekstra produkte te skep soos wat jy wil. So dit gaan nie net daaroor om die stelsel te herverkoop nie. Ek's mal daaroor om hom te herverkoop, want dis wat vir mense daai deurbraak gee. Dis hoe hulle die siklus van tekort breek. Maar jy gaan ook leer om ekstra inkomstestrome te skep, soveel soos wat jy wil. Nou, dis 2 komponente. Jy kry jou lewende interaktiewe program en jy kry jou outomatiese aanlyn besigheid met jou webwerf. En die oomblik wat jy jou program koop, jy stel jou webwerf op, het jy jou klaar opgestelde aanlyn besigheid. Jy gaan leer om ekstra inkomstestrome te skep later in die program. Jy kan affiliate ekstra bemarking doen waarop jy ekstra kommissie kan verdien. Jy kan jou eie produkte skep. Jy kan social media monetization leer doen. Jy kan bemarking doen vir ander besighede as jy wil, of jy kan leer om jou eie besigheid te outomatiseer. Jy kan digitale dienste begin verskaf waarvoor jy ook betaal kan word. Jy kan aan die program herverkoop. Jy gaan kies wat werk vir jou. Dit leer jy binne in die program. Dis 'n nuwe wêreld wat vir jou gaan oopmaak. Jy bepaal natuurlik nou jou eie inkomste, nê? So afhangende van watter program jy vat, maak dit vir jou inkomstestrome oop. En jy besluit watter een jy mee wil begin. Nou, daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. En onthou nou, jou eie aanlyn winkel, jou eie besigheid, jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Nou, die dollar, hoe skuif jy die dollar na rand toe? Jou kliënt kan jou betaal met PayPal, 'n debietkaart, 'n kredietkaart of met EFT. Dis deel van die payment gateways op jou webwerf. Moenie bekommerd wees nie, ons gaan jou help met dit. En as jy byvoorbeeld 'n kliënt kry wat jou betaal met PayPal, jy skuif daai dollars met die FNB app van PayPal af reguit in jou bankrekening in. So jy het payment gateways en jou bankrekening is gekoppel. Kom ons kyk gou-gou na die verskillende programme. Die kleintjie, die Launchpad, is 'n $100. Nou hierdie een is ideaal vir beginners. Hy gaan vir jou leer hoe om 'n aanlyn besigheid te begin en te lanseer. Maar as jy 6 van daai verkoop elke maand, het jy 'n R10 000 'n maand se ekstra inkomste. So dis 'n wonderlike geleentheid. Jy begin met zero ondervinding en ek wil gou vir jou wys, as jy byvoorbeeld vanaand of môreoggend begin jy en jy registreer. Jy koop die program en jy registreer. Hoe gaan dit lyk? Kyk gou hoe oulik is hierdie. Ek gaan net gou vinnig inlog in ons stelsel en ek gaan dit gou vir julle wys. Jy gaan Google en jy gaan inlog wêreldwyd in Michelle se stelsel in en jy klik net basies op hom. Jy gaan jou eie username en jou eie password create en daar maak jou produkte oop vir jou. Nou, as jy ingaan en jy begin, dan klik jy op View Product, hy maak oop en kyk gou, hier is 'n hele reeks e-learning lesse waar jy in jou eie tyd, jy hoef nie op te daag op spesifieke tye vir klasse nie. Jy kan in jou eie tyd, teen jou eie pas, teen jou eie tempo, kan jy kom leer hoe om jou besigheid op te stel en hoe om bemarking te begin doen. En jy het zero ondervinding nodig. Julle, hierdie is fantasties. So jy klik heel bo op Start, jy maak hom oop en daar's jou eerste video's wat jy gaan leer saam met Michelle, waar sy vir jou gaan verduidelik hoekom het sy die program geskep. Kyk gou, die eerste ene is welkom, dan the Legacy Builder Blueprint, the guideline, the agreement, what to expect, what is passive income, the winning mindset, the 2-hour workday, wat gaan jy doen in 2 ure elke dag? Julle, ek stalleer perde, ek is 'n plaaskind en hierdie het nou regtig vir my so baie beteken, want ek het 'n klomp nuwe vaardighede uitgeleer en almal van ons sê dit. So jy doen hierdie teen jou eie pas, stap vir stap. Kyk gou hoe amazing is dit. Jy maak elkeen van hulle oop, jy gaan leer en jy implementeer. Jy leer en verdien in dieselfde tyd. Want terwyl jy leer, lanseer jy al jou besigheid en jy begin jou eerste geld so te verdien. Hierdie kan jy oopmaak op jou rekenaar en op jou selfoon. So ek gaan baie keer in die middag terwyl ek kos maak en ek gaan doen gou so 'n bietjie ekstra opleiding. Ek's al 2 jaar in amper. Ek hou nooit op leer nie, want ek's mal daaroor. En terwyl ek kos maak, sit ek my foon op die kas neer en ek luister gou-gou wat is die nuutste training wat gratis is, want onthou, ek kry dit, al die nuutste training gaan jy altyd gratis kry hierso. Jy gaan net een keer betaal. Jy het nie uitgawes vir hierdie elke maand nie. So dis so maklik en eenvoudig. En as jy bang was, jy gaan dit ook regkry, want ons het skoolkinders wat dit regkry en die oudste in ons klaskamer is 'n tannie van 83. Dan is daar die Passive Daily Pay Blueprint. Dis die $300 ene. Nou onthou, die program waarop jy inskryf, alles onder hom is ingesluit. So as jy byvoorbeeld die $300 koop, gaan jy die $100 bykry. Dis ingesluit. So hier leer jy die 2 ure werksdag. Elke program, die groter program het meer lesse by, het 'n groter opleidingsskaal by. Nou hier, as jy 4 kliënte het wat by jou 'n $300 program koop, het jy R20 000 gemaak, amper. En dis 'n hengse salaris vir 'n 2 ure werksdag. Dan is daar die 300 digitale bemarking ene waar jy leer hoe om effektief te bemark in die aanlyn wêreld op sosiale platforms. En ons noem hom die Digital Mastery. Hy kos $600. Hy het die 300 en die $100 ingesluit. En hierdie ene, 4 kliënte en jy is op R40 000 se inkomste. En daar's baie bemarkers wat meer as dit doen. Nou gaan ek gou vir jou wys, hier is die Legacy Builder program en hierdie is die een wat Marike en Karina op begin het, wat nou op hulle R1 miljoen staan, en dis met baie van hierdie $900 sales wat hulle by daai R1 miljoen uitgekom het. So hierdie program leer vir jou hoe om ekstra inkomste strome te skep en jou eie produkte te skep. En natuurlik is al die kleintjies is hier ingesluit. So hy kos jou $900, maar as jy 4 $900 sales het, het jy R60 000 gemaak. Die eerste keer toe ek dit reg kry, julle, was ek in trane gewees. Ek dink ek was vir 'n goeie week lank net tranerig van absolute skok en dankbaarheid. Want om R60 000 te maak met 4 kliënte as 'n tuisbly mamma, en daar's baie wat baie meer as dit verdien. So dan is daar die grootte, dis die bundle pack. Nou die bundle pack het alles ingesluit. Dis die vlaggenskip, almal se nuwe gunsteling. Hy is $1400. En jy leer hier om AI te gebruik as 'n ekstra. AI is nou die nuwe buzzword. Jy kan apps gebruik om jou content te skep, om vir jou ekstra produkte te skep en jy gaan alles leer in hierdie program. Nou kyk gou wat gebeur hier. 4 kliënte en jy het $60 000 gemaak. En jy staan op R92 000 se inkomste met hierdie Legacy Builder Bundle Pack. Net 4 kliënte. Maar imagine wat gaan gebeur as jy 8 kliënte het op hom. Dan gaan jy staan op R180 000 se inkomste. Nou baie mense sê it's too good to be true, maar ons doen dit. En as jy in ons klaskamer kom kyk, gaan jy dit sien. So, kan jy met 'n kleintjie begin en opskuif? Ja. Jy kan met die kleinste een, die $100 begin. Jy kan upgrade na enige een van die ander programme toe en jy gaan net die verskil inbetaal en dis nou wat lekker is. Jy gaan die verskil inbetaal en weer jou registrasiefooi, maar dis so die moeite werd en dan kan jy jou profijt gebruik om daai verskil te cover. Kyk gou hierdie. Oh wow, dis amazing. Nou ek wil jou gou herinner, die twee miljonêers wat ons nou vanaand hier het, Karina en Marike. Ramona is die volgende een, sy is baie naby aan dit. 17 500 om die $900 te koop. Dis R1 miljoen in inkomste. Maak nie saak hoe lank dit jou vat nie, maar dit gaan jou familie heeltemal skuif van tekort tot by oorvloed. En as jy R1 miljoen gemaak het, het jy daai geld wat jy spandeer 57 keer teruggemaak. En dis waar Marike en Karina nou is. So hierdie is hoekom families 'n risikovrye stelsel kies, want dit help jou om nou rustig te raak, minder stres te hê, meer inkomste te hê in die vorm van weeklikse kontantvloei en regtig daar te wees vir jou gesin. Nou as jy nog steeds na hierdie kyk en dink ek wil net eers die water toets en jy wonder of hierdie vir jou gaan werk. Jy kyk dalk vanaand en dink dit werk vir Karin, dit werk vir so baie ander mense, maar gaan dit vir my werk? Kom kuier in ons klaskamer. Hier is die goeie nuus. Jy kan in ons klaskamer kom kuier en eers gou kom kyk hoe werk dit. Jy kan sien wat is passiewe inkomste, digitale produkte, wat is digitale bemarking, hoe werk die verkoopregte en die program, hoe werk die 2 ure werksdag en dis 'n app wat jy download op Google Play Store en jy kan dit vanaand al gaan download. Jy kan 7 dae gratis kry. En elke keer as jy iemand uitnooi en hulle subscribe, kry jy $10 of $5 kommissie elke maand. Nou ons gaan vir jou uitnooi vir 'n 7 dae gratis. Aan die einde van die 7 dae gratis, as jy wil aanbly, kan jy subscribe vir $10. Nou $10 is baie goedkoop, dis R168. Maar jy kan elke keer wanneer jy iemand uitnooi, $5 verdien. En jy kan jou eerste $100 of eerste paar dollars so kom verdien. En dis hoe jy vir jou tweede salaris kan bou. As jy byvoorbeeld 37 mense uitgenooi het om saam in hierdie klaskamer te kom ondersoek instel en te kom kyk en leer, dat jy $185 gemaak is R3000. Die is 'n ekstra inkomstestroom wat ons geskep het. Want Michelle leer ons om verskeie ekstra inkomstestrome te skep en hierdie is een van die baie inkomstestrome wat ons skep. Nou hierdie is nie 'n once-off wat jy dan profijt maak nie, dis elke maand. So kyk gou hierdie wiskunde som. As jy in ons klaskamer kom, kan jy jou salaris al klaar vervang. Jy kan, as jy 100 mense langtermyn uitgenooi het om in ons klaskamer in te kom, maal $5, het jy $500 wat jy kan trek en dis R8000 wat jy elke maand kan verdien net uit ons klaskamer uit. En dis ons Afrikaanse inkomstestroom. So, jy kan 'n 7-day free trial kry en jy kan 7 dae gratis kom kuier en as jy nie daarvan hou nie, dan kan jy dit net eindig voor die 7 dae verby is, dan hoef jy nie die $10 te betaal nie. So, hier is my uitnodiging nou julle, boek 'n Wi-Fi of 'n video call, want dis tyd om te skuif. Dis tyd om, soos Karin nou gesê het, daai siklus van tekort te breek. So ek wil jou uitnooi. Die persoon wat jou vanaand genooi het na hierdie toe, gaan ook jou mentor word. So daai persoon gaan jou hand vashou en wanneer jy begin met hierdie besigheid, gaan hulle saam met jou stap. Nou dis baie lekker, want dit beteken dat terwyl jy jou aanlyn besigheid self bou, is jy nie alleen nie. Jy kan hulle altyd bel en WhatsApp en sê, hoorie, help my, ek hak vas, wat moet ek nou doen? En hulle gaan daar wees vir jou. Hulle gaan jou mentor word. En so, jy deel nie jou profijt nie, dis nie 'n kommissiestruktuur nie. Jy het jou eie aanlyn besigheid en wanneer jy jou produk verskaf, vat jy nog steeds 'n 100% profijt. So jy deel nooit ooit jou profijt met enige iemand anderster nie. Maar Michelle het net 'n kultuur geskep waar sy gesê het, kom ons help mekaar. So die persoon by wie jy koop is jou mentor wat jou altyd gaan help. Nou is dit tyd om gou te gaan sit en dink. $100, 300, 600, 900, 1400, veg vir jou familie se droom. Onthou jy vroeër het ek vir jou gevra, wat is daai droom wat in jou hart is? As ons nie aksie neem nie, gaan daai droom nooit gebeur nie. Dis daai aksie wat ons neem, dis daai besluit wat ons neem. En Marike en Karina, daai twee miljonêers wat ons hierdie week so opgewonde oor is, once upon a time was hulle ook op hierdie punt in 'n diep donker gat wat hulle moes besluit en sê, ek gaan nou 'n keuse maak en ek gaan benoud en bang, gaan ek daai eerste tree neem en ek gaan my aanlyn besigheid begin. En vandag sit hulle met oor 'n miljoen rand se syfers wat hulle klaar in hulle families ingeploeg het om hulle families sterk te maak. Daai geld gaan alles in jou familie in, want jy het nie 'n besigheid met uitgawes nie. So al daai geld wat jy verdien, gaan in jou droom in en dit gaan in jou familie in. So dis hy julle, baie baie dankie vir die tyd wat julle saam met ons kom spandeer het. Nou wil ek jou uitdaag, vanaand nog, voordat jy gaan slaap of môreoggend vroeg, kontak jou bemarker, boek daai Wi-Fi call. Dalk het jy nog vrae. Ek het dalk nie alles beantwoord wat jy wou weet nie of Karin nie. So kontak daai bemarker, boek daai Wi-Fi video call en maak daai besluit om saam met ons te kom kuier in ons klaskamer en in Michelle se wêreld in die Engelse klaskamer. Dis 'n wonderlike belewenis. En bou daai droom en breek daai siklus van tekort. Hoop ons sien vir julle binnekort in ons klaskamer en mag julle 'n heerlike aand hê. En Karin, nogmaals dankie vir hierdie wonderlike storie wat jy met ons gedeel het en daai kosbare boodskap. Dis 'n groot Lekker plesier. slaap julle. Dankie, Karin.